Goedemorgen. Baie welkom bij jullie dienst waar ons ook die Heere wil verheerlik vir Erik se lewe. En dank je dat jullie gekom het om vir Betsy en die familie ook te ondersteun. En ons is blij dat mensen ook misschien iewerster wat niet hier kan wees nie ook kan kyk na jullie dienst. Kom ons bid saam. Heere, ons wil vir u dankie sê vir Erik se lewe en dankie vir die mense wat sy lewe vol en ryk gemaakt het. Dat die allemaal van hierdie mense, Heere, speciaal vir hom gegee het, vooral ook Betsy en oor 40 jaar wat hulle kon saam wees, wat een groot seën en voorreg, Heere, en sy kinders en kleinkinders, rest van die familie en vriende. Ons loof, Heere, dat u sy lewe so verryk het, maar dankie ook dat u self vir hom gegee het, dat u ook deel was en is van sy lewe, Heere, ook nou van die ander leven wat hy nou leef, die eeuwige leven wat hy in die geval gelewe het, Heere, dat u deel is ten volle daarvan. Ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Julle het baie mooi briefies van Erik geskryf. Het is baie lekker om dit te lees. En ek hoop julle het al die goed oog vir hom gesê terwijl hy hier nog gelewe het. Ons vergeet partij keer om het vir mekaar te sê. Maar ek wil graag hierdie begrafenisbrief ook lees wat jullie hier so ingesit het. Na elke nacht is daar een dagbreek, na winter, lente, pracht, en oor die grense van die dood wacht daar een blije dag, want ons geliefde Erik gaan ons maar net een weile vooruit. Uit de aardse wereld, na eeuwige heerlijkheid, waar daar geen scheiding sal wees nie, en waar tijd nooit gemeet kan word nie, waar geen sorge of kwellinge kom nie, en waar niemand meer trane stort nie. Ek heb baie mooi stukkie wat julle geskryf het. Kom ons sing Wat 'n Vriend Het Ons in Jesus. Ons kan staan, dan sing ons dit samen. Dis in die blaadjie op bladsy 2. Thank you.
Baie dankie, kom maar sit. Ons gaan een gedeelte lees in Jesaja 43, wat julle ook as familie gekies het. Net die eerste 7 verse. Baie mooi gedeelte. Hierdie profesie van Jesaja, wat die Here deur Jesaja vir die volk kom sê, het gebeur terwyl hulle in ballingskap is. So dit gaan baie sleg met die volk. Hulle is ver van Jerusalem af, weg van hulle land af, en hulle voel amper God het hulle verlaat, en dan kom sê die Here, net voor dit in Jesaja 42, een prachtige hoofstuk, wat eintlik een voorspelling is van Jesus, wat sal kom. In hoofstuk 43 sê die Here, maar nou, so sê die Here, jou skepper, Jakob, die een wat jou gevorm het, Israel, moet nie bang wees nie, want ek het jou losgekoop, ek het jou op jou naam geroep, aan my behoort jy. As jy deur water moet gaan, is ek by jou, of deur riviere, hulle sal jy nie oorspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, jy sal nie geskroei word nie, en die vlam sal jou nie brand nie, want ek is die Here, jou God, die Heilige van Israel, jou Verlosser. Ek gee Egypte as jou losprys. Kus is Sudan, waar Sudan nou is, en Seba gee ek in jou plek. Omdat jy kosbaar is in my oë, geëer is, omdat ek die een is wat jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Uit die ooste bring ek jou nageslag, uit die weste maak ek jou by mekaar. Ek sê vir die noorde, gee, en vir die suide, moenie gevange hou nie. Bring my seuns van ver, en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is, tot my eer het ek hom geskep, hom gevorm, ja, hom gemaak. Dit is een fantastische gedeelte, hierdie eerste 7 verse, wat God sê, hy is hulle skepper, maar dan sê ook die een wat op hulle naam geroep het, en dan sê die een wat ook hulle verlosser raak, en hy gee volke en so hulle ruim, in plek vir hulle levens, en dan, joh, en op vers 7 sluit weer af, ek het julle tot my eer geskep. Joh, so, God kom as die skepper, verlosser, die roeper, die persoonlike God, en hy gee goeie nuus. Goeie nuus is een lekker ding, vooral in ons tyd vandag is dit nie, dis lekker om te hoor, sê nou maar, jy het een werk gekry, as jy nie werk het nie, of daar is een swangerskap, of geneesing. Goeie nuus doen ons siel baie goed. En as een mens nou eerlijk is, leef ons eindelijk die hele tyd met goeie nuus saam. Vanoggend het die son so mooi opgekom, so lieflike lente dag. Dis goeie nuus. Ach, en ek weet nie of julle al een maaltijd gehad het nie, iets om te eet. Het is goeie nuus. Of daar is iemand wat vir jou gesê het, môre, gegroet het, iemand saam met wie jy bly, wat lief is vir jou, wat omgee vir jou, al raak hulle partyke kwaad vir jou, is goeie nuus. Of een voeltjie wat sing, en hierdie goeie nuus is God se teenwoordigheid, dis die Here wat alles geskaap het. Ons kan al in sekere sin sê, dat God en goeie nuus is synoniem. Hulle is, deel van God is goeie nuus. En daar is geen goeie nuus waar God nie is nie. Dis wil die hel gaan wees. Daar is net nie goeie nuus nie. En hierso, ons weet, in Genesis lees ons, na die sondeval, het ons as mense, Adam en Eva verteenwoordig, maar vir ons, hulle rug op God gedraai, en teen sy wonderlike goeie wil ingegaan, en gesê, ons wil self besluit, tot hulle eie skade en verlies. En God kom en hy gee goeie nuus. Ek sê nie, weet jy wat, ek maak weer een belofte met julle. Ek begin weer voor met julle. Julle dra nou ongelukkig die gevolge van hierdie goed, maar, en hier ook, hierso, hierdie volk, as julle die Ou Testament nou al goed gelees het, hulle klap God in sy gezicht die hele tyd. Figuurlik gesproke. En dan draai elke keer sy gezicht terug na hulle toe, en dan klap hulle weer in die gezicht. Figuurlik gesproke. En op die ou en sê God, nou goed, nou gee ek julle oor aan julle eie dade, gaan in ballingskap. En die Assiriërs kom en hulle vat die ouens na ander
volke en lande toe. Dis waar die Here sê, ek roep julle weer van die ooste en weste en oral af. En die Here kom en hy gee weer goeie nuus. Hy sê, weet julle wat? Ek sal julle nie laat gaan nie. Dis wat hierdie stuk sê. Jees, dit is goeie nuus. En hy sê, maak nie saak hoe swaar het gaan die vuur of water julle gaan oorspoel of wat nie. Dit sal nooit my sorg en liefde vir julle oortref nie. Jees, dit is goeie, goeie nuus. En hierdie goeie nuus is nie net omdat God hulle skepper is nie, maar omdat hy hulle op hulle naam geroep het. En dit is nie sommer net goeie nuus, dit is 'n persoonlike goeie nuus. Dit is fantasties, dit is verbondsnuus. En op 'n manier definitief het Erik ook in sy lewe ervaar hoe God hom op sy naam geroep het. Deur toe hy gehoor het van Jesus Christus, iewers in sy lewe, seker as kind al, by sy ouers of so, iewers te gehoor Jesus Christus het vir hom gesterf, en die Here is lief vir hom, en op 'n manier het dit deel van sy lewe geword, en hy is op sy naam geroep. Goeie nuus, Erik, het vir jou aangebreek. En hierdie goeie nuus het nie opgehou met Erik se dood nie, glad nie. Hy beleef nou God se goeie nuus op 'n ander manier as ons. Ek sien vreeslik uit daarna. Vreeslik. Maar ek sien ook uit na vandag. Want ons leef in God se goeie nuus. En julle moet Betsy, die Here is goed vir julle. Sy goedheid is by julle. In julle hartseer, in julle verlange na jou man, in julle pa en julle oupa. Die Here is by julle. Hy is die goeie nuus. Hy sorg vir julle. Hy dra julle. 'N jong teologiese student het, ek moes dit ook gedoen het door die jare, prakties gaan doen by jou ouer huis, want jy moet leer hoe met ouer mense ook oor die Here te praat. En hierdie jong teologiese student is daar by Tannie Miekie. Ek lees dit in hierdie boek, dit is 'n ware verhaal. En hy doen sy huisbesoek met die tannie en probeer so professioneel as moontlik wees, en op die ou einde, hy het nou geleer, hy moet ook 'n belofte by die tannie los, hy moet 'n stukkie teks lees, en hy lees toe, is Matteus 20 vers 28, van, en ek sal by julle wees tot aan die volleinding van die wêreld, wat Jesus vir sy disippels gesê het. Hy sê, tannie, onthou hierdie belofte wat Jesus gegee het, ek sal by julle wees tot aan die volleinding van die wêreld. En tannie Miekie is nou al oud, 80 jaar oud, is baie lief vir die Here, lang lewe gehad van liefde vir die Here en aan hom verbind, en sy sê vir hom, ja, dis reg, jongman, baie dankie, maar onthou, dis meer as 'n belofte. En dit is die werklikheid van mense wat onder God se goedheid leef. Die Here se beloftes maak nie meer vir jou saak op die einde nie, jy weet wie jy is. God hoef nie meer te kom en beloftes te maak of om te beloof nie, want jy leer ken wie God is. En ons hoop dat Erik ook dit van die Here geleer ken, dat die Here tog getrou is, en jy weet, mag ons ook, soos ons nog hier op hierdie aarde leef, vir God so leer ken, dat ons nie eers meer beloftes van hom hoef te hoor nie, maar dat ons weet, ja, hy is my skepper, soos hy vir Israel en vir Juda kom sê het, hy is my maker, en dis hy wat my op my naam geroep het, persoonlik deur Jesus Christus, en hy hoef nie 'n klomp mooi goed vir my te doen nie, nee, ek leef in sy goedheid, vir ewig. Mag dit ook toch met ons so wees soos vir Tannie Miekie. God en sy goedheid is 'n feit. Kom ons bid saam. Here, dit is u teenwoordigheid wat vir Betsy en hierdie familie gaan dra in die volgende klomp dae, maande, jare. Dankie vir die voorreg wat hulle gehad het om Erik se lewe te kon deel en lief te wees vir hom, lief geraak het vir hom en goeie en mooie herinneringe het, alles dinge wat uit u hand uitgekom het, Here, vir hulle saam. Dankie dat hulle kan uitsien, want u goedheid het ook voorsien, dat daar 'n lewende hoop is in Jesus Christus, dat hulle mekaar weer kan sien, deur u seun Jesus Christus, wat vir hulle sondes gesterf het, vir hulle gesterf het, sodat hulle een kan wees met u, en een met mekaar, vir ewig. Dankie daarvoor, Here. Ons loof u, in Jesus naam. Amen.
Kom ons sit so, dan sing ons die oorwinningslied. Dit is dalk 'n gepaste lied om ook nou so te sing. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Here, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Kom ons sing al drie daardie verse. Ons sit net so. Ons vir Lisette vra, sy gaan huldeplek doen, Lisette Grobler. Net graag die volgende bedankings doen namens Tannie Betsy en die kinders. Graag bedank ons die volgende mense. Dr. Moodley vir vinnige optrede. Highveld Medikliniek Sisters wat so bedagsaam en hulpvaardig was in die 15 dae wat om Erik in die hospitaal was. Afbop vir bystand en reëlings in hierdie tyd. Aan elke liewe oproep, boodskap en woord van bemoediging van hom Erik opgeneem is tot nou. Baie dankie. En dan Dominee Hannes, baie dankie en die kerk vir die mooi boodskap. Dan sê die kinders, dankie aan ons ma. Mama, dankie. Dankie vir die vrou wat ma vir pa was vir 42 jaar. Ma het altyd net die beste in hom uitgebring en hy was oneindig lief vir ma. Die volgende briewe die kinders geskryf, Wanda, ek gaan nie eens vir jou kyk nie.
Ek kyk net vir haar, ek gaan nie hierso kyk nie. Tannie Betsy het aan hom Erik geskryf, aan die man van my drome en die pa van my kinders. Dankie vir oneindige liefde vir 42 jaar. Ek kon nie vir 'n beter lewensmaat gevra het nie. Jy het my werklik voltooi. As ek dit môre als oor kan doen, sal ek niks verander nie. Ek sal jou altyd lief hê. Rus sag my lief, tot ons weer ontmoet. Jy moet maar wag net 'n bietjie, ek moet net my tissue kry. Ek het hom nie iewers ingedruk. Die kinders het die volgende brief geskryf. Pa, hoe som 'n mens 'n pa soos pa op papier op? Jy kan nie. Wat 'n voorreg was dit om pa as ons pa te kon gehad het. Pa het al die regte boksies afgemerk van 'n perfekte pa. Liefdevol, hulpvaardig, raadgewer en soms streng. En 'n pa met 'n groot hart. Groter as 'n taxi, altyd plek vir nog een. As ons aan al die tye terugdink, is daar soveel herinneringe. Soos hoe pa saam met ons noot vir noot gespeel het, dat ons vir ure kon saam lag. Daar was altyd tyd vir 'n grappie of twee, ons kamptye, die rugby saamkyk. Pa het dit met soveel passie gedoen en met die spelers beklei asof hulle pa kon hoor. Dan na die tyd die oorwinning vier met al die rugby liedjies. Pa het ons werklik geleer sterk wees en baklei vir wat ons wil hê. En niks minder as net die beste te aanvaar nie. Pa was, is en sal altyd 'n legende bly. Pa was die beste pa en oupa. Nie net vir ons nie, maar ook vir soveel ander. Ons is baie lief vir pa en gaan pa baie mis. Dan het ek die volgende geskryf. Ek het woensdag aand gesit met hierdie die heel dag en ek het die heel dag aan hom Erik gedink en toe hou hy my wakker die hele nag en toe loop hy my drome rond die hele nag en toe ek wakker word dink ek maar jee, hy was nou regtig die hele nag in my droom. Ek het probeer dink hoe lank ek vir Tannie Betsy en om Erik en die kinders ken en ek weet nie precies nie, ek dink omtrent 17 jaar plus. Ons was bure vir al die jare. Oom Erik en Tannie Betsy het ook my oorlede ma en my pa Harry geken. Toe ons seuns in die laerskool was, hulle is nou al groot en uit die skool uit en. Maar toe ons seuns in die laerskool was, het hulle altyd rugby en cricket in die erf gespeel. En as dit, daar was altyd 'n rugbybal of 'n tennisbal betrokke. Nou as hulle begin speel en ek hoor hulle is daar buite, dan sê ek asseblief. Wat jy ook al doen, moenie die bal oorskop na oom Erik toe nie. Kyk hoe lag Werner, hy weet. Oom Erik het altyd op die stoep gesit en dan kom daai bal oor sy erf bo op die dak en hy skrik sy tyd uit. En ek het altyd, my senuwees was altyd so klaar, ek kan nie, dan sê ek, wil hulle nie in die huis speel nie, nee, ons wil rugby speel, nee, ons gaan nou cricket speel, dan sê ek, moet nie die bal na oom Erik toe, asseblief, skiet kerk se kant toe, net nie oom Erik toe nie. En dan val die bal, nee, boop sy dak, en as my foon lei, dan weet ek. Die kinders het nooit eens nodig gehad om vir my, hulle was te bang om my te sê, as die bal oorgegaan het, maar as my foon lei, het ek geweet is om Erik. Want die bal het altyd in die geete gegaan en dan gaan lê in die geet. En as het reën, dan kom daai water oor daai geet gespoel en dan bel hy vir my. Sê die kinders, ek sê oom, ek weet die bal is oor. Dit was altyd 'n storie en toe hulle groot is, toe sê ek prys die Here, daar is nou nie meer balle in daai erf van ons wat kan oorgaan na om Erik toe nie. Maar om Erik het regtig 'n groot hart gehad. Nou my ma oorlede is, het hy altyd gesê, en ek hoor hom nog dit sê, hy het altyd vir my gesê, ach toe maar ou Zeta, oom Erik is nog lief vir jou, ek hoor hoe sê hy dit.
Hy het my altyd Zeta genoem, en toe ek klaar geleer het, toe begin hy my pastoor noem. En het was altyd vir my so snaaks as hy nou vir my sê pastoor. Hy het altyd gesê Zeta, en toe begin hy pastoor sê. As hy my gesien het, dan het hy altyd gevra, pastoor, is jy nog lief vir my? Dan sê ek, ja oom, dan sê hy, nee, maar dis mooi, dankie pastoor. Die laaste keer wat ek hom gesien het, was die dag met oupa en ouma se diens, en dit was nie eens lang terug nie. En na die diens het ek langsom gaan sit, hy het nie baie lekker gevoel die dag nie. En ek het langsom gaan sit, en hy het net so voor hom gekyk, en ek het langsom gaan sit, en hy het gesê, Zeta, ek is volgende. En ek het gesê, nee oom, jy moet nie so sê nie. En hy het vir my gekyk en hy het gesê, ek sê vir jou sê. En dis die laaste keer wat ek hom gesien het. Dit was ons laaste gesprek en hy was reg, want hy was volgende. Min het ek geweet, dit is ons laaste gesprek daai dag. Dit is regtig 'n hartseer dag. Dit is 'n swaar dag. En want dit is tyd vir ons om totsiens te sê. Oom Erik was 'n goeie man. Hy het soveel herinneringe agtergelos vir soveel mense. En ek sê altyd op begrafnisse, die dinge wat die persoon vir jou agtergelos het, hierdie goed moet jy vat. En jy moet dit gaan oordra aan iemand anders. Want dis al wat ons het, die goeie herinneringe. Vat die goeie goed wat hy jou geleer het, en leer dit vir jou kinders. En leer jou kinders om dit weer oor te dra. Soos hulle sê, pay it forward. Leer dit vir jou kinders, laat dit aangaan. Onthou die goeie dinge, hou vas aan die goeie dinge wat hy in jou lewe gelos het. My lewe is definitief ryker. Geen geld kan dit koop nie. Vandag is my lewe ryker, omdat ek hier voorreg gehad het om hom te ken. En so moet ons al die herinneringe wat hy vir ons gelos het, koester. Al wat ons kan troos kry is by die voete van Jesus. Daar's nie groter troos as dit nie. Jy gaan nie, ons kan mekaar probeer troos, maar dit help nie, altyd nie. Gaan soek jou troos, gaan kry jou troos by die voete van Jesus. Niemand kan troos soos hy nie. Rus in vrede oom Erik. Dankie vir die voetspore wat oom ook in my lewe kom los het. Oom het diep spore getrap. Ek sal altyd aan oom dink met glimlag op my gesig. Baie dankie. Baie dankie Lizet. Die familie het ook 'n slideshow gemaak. Kom ons kyk daarna. Voor, want gister is voorbij, al my drome, ek gaan het haal, want ek vlieg hoog. De arends vlug op een vaste koers, met engel aan my sy, die berge kan maar follow my, want ek weet ek is vry, ek strei my vlerke hoog, want ek song, na die lucht, ek vlieg hoog,
sy asem is in my. Ek weet ek sal nie moeg raak nie, want sy hande dra my. As ek val, tel hy my op en sê ek kan. Niks kan my meer bang maak nie, ek sal my onderkry. Wat sal een mens aan my kan doen, want ek weet ek is vry. Ek sprei my vlerke oor, ek vlieg oor. Oor as die storms van die lewe is onder my. Oor as die wolk van die verlede is achter my. Oor as die sol. Dankie. Het is lekker om samen met jullie te kijken. Kom ons staan en sluit ons samen af met gebed.
Heere, ons gebed is dat U als vader vir Betsy hulle styf sal vastdruk en U as seun Jesus Christus vir hulle sal verseker van verlossing en hoop, lewende hoop en Heilige Gees dat U vir hulle sal vertroos en hulle bewus sal maak van U teenwoordigheid. Ons dra hulle op aan U. Amen. Dankie Heere. Ek sien die familie of is allemaal uitgenooi na Multilink toe. Mag jy by die kerk saam kuier nie, maar kuier saam daar by Multilink.